Wat betref die inleiding vir Daniël, ek wil net gou julle geheue verfris. Ons het gesien dat God die soewerein en bo alles verhewe was baie interessant vir ons om twee weke gelede ook te kon kyk na die verwagting wat daar is rondom die wederkoms van die Here in die boek Daniël. Ons het gekyk na die oorsig oor die boek Daniël en dan die eerste 6 hoofstukke van die boek bevat 5 afdelings. Kan u onthou? Die droom van die groot beeld Nebukadnesar se droom en dan die beeld wat hy opgerig het die droom van die groot boom en sy vernedering, Beltsasar se maaltyd en fees en natuurlik Daniël hoofstuk 6, die verlossing van Daniël uit die leeukuil in die tyd van Darius die meeder. Nou, die tweede deel van Daniël, die laaste 6 hoofstukke, bevat vier afdelings, die vier diere wat uit die see opkom. Dit was nou hoofstuk 7 en hoofstuk 8, die gesig van die skaap en bokram en dan in Hoofstuk 9 die gesig van die 70 weke nadat Daniel gebid het vir sy volk God se toekomsplan wat hy dan openbaar ook in die komende anti-kristus en die verbond wat sou volg en dan in Hoofstuk 10 het ons die gesig van die volk Israel deur die, die eeue heen in stryd met die heidense volker en natuurlik dit ons gebring tot in met hoofstuk 10 en 11 wat dan handel oor die opeenvolging van wêreldkoninkryke en dan hoofstuk 12 wat die afsluiting is van die boek Daniël. Nou wat baie belangrik is is 'n mens moet net onthou dat as jy kyk na Daniël, die profees van Daniël, opsommenderwys, moet ons onthou Daniël 1 tot 6. Die eerste 6 hoofstukke is 'n weergawe van Daniël se lewe in die tyd van vaabel sowel as die eerste tydperk van die Medersinperse. Aan ander woorde, dit is 'n stuk rou geskiedenis. Terwyl die laaste 6 hoofstukke, hoofstuk 7 tot 12, is 'n weergawe van Daniël se gesigte, die professor rondom dit, die uitléer rondom dit, die te boekstelling en die bekendmaking in ander woorde dit handel oor die apokalips dit handel oor eindtyd gebeure dit handel oor opeenvolging van nasies wat loop tot aan die eindtyd so dis die twee in ander woorde ons het 'n geskiedenisgedeelte en ons het 'n apokaliptiese gedeelte die eerste 6 is 'n stuk geskiedenis in die laaste ses het te doen met die toekoms, profesieë en apokalips. Natuurlik baie van dit is mos nou al reeds se afgelope 2 half duisend jaar ook vervul en baie is nog uitstaande. Nou by hierdie tweede gedeelte van inleiding tot die boek Daniël, wil ek net 'n paar feite ook baie duidelik na u toe bring want dit sal ons baie help wanneer 'n mens gaan en jy begin 'n teks vir teksstudie doen oor die boek Daniël. Ten eerste moet ons onthou dat ons sien in die boek die algehele soewereiniteit van God oor volke, nasies, tale en wêreldgebeure. Dat God algeheel soewerein is oor volke, nasies, tale en wêreldgebeure is absoluut gewis, want God het dan vir ons dit in hierdie boek, het God dan vir ons 'n vooruitskouing gegee oor wat gaan gebeur en God kan mos ter enige geleentheid ingryp. Met in ander woorde, die boodskap wat deurkom is: God is in beheer. God is alwetend, hy's almagtig, hy's alomteenwoordig. Hy heers oor alle wêreldgebere. God heers selfs oor goddelose wêreldkonings wat hom versmaak. Dink maar aan die geval van Nebukadnesar. Dink maar aan die geval van Beltsasar. En dan God is die doel van die lewe. Want Daniël en sy drie vriende is hierin vir ons 'n voorbeeld van algehele toewyding en trou teenoor God deur hulle lewe heen en in in die besonder in die lewe van Daniël dat God was die groot doel van hulle lewe en dat God ook vir ons deur hierdie boek toon God gee krag vir getrouheid want Daniël dien in Babylon vir meer as 70 jaar in 'n vreemde land tussen mense wat God nie ken nie en dan sien ons ook vir Daniël as die profeet Daniël het getrou gebly aan God en God was getrou in Daniël se lewe. En as 'n mens gaan kyk na Esegiel 14 word daar iets baie spesiaal gesê oor wat God sê oor hierdie man Daniël. En die Here spreek dit in Esegiel hoofstuk 14 vers 14. En die Here sê vir Esegiel: Al was hierdie drie manne, Noag, Daniël en Job daarin, dan sou hulle deur hul geregtigheid net Alle eie siel red spreek die Here. In dan vers 16. Alwas hierdie drie manne daarin, so waar as ek leef, spreek die Here Here. Hulle sou geen seuns of dogters red nie. Net hulle sou gered word, maar die land sou 'n wildernis word. In vers 18 van die Segel 14. Alwas hierdie drie manne daarin, so waar as ek leef, spreek die Here Here. Hulle sou geen seun of dogters red nie, maar net hulle sou gered word in vers 20. Al was Noag, Daniël en Job daarin. So waar as ek leef, spreek die Here Here. Hulle sou geen seun of dogter red nie. Hulle sou net hulle eie siel red deur hulle geregtigheid. Nou wat God hier doen is God gee getuienis dat Noag, Daniël en Job Al drie van hulle was regverdige mense in die oë van God. So hier is 'n baie besondere woord dat Daniël wat optree as 'n profeet vir die ballinge in Babylon vanaf ongeveer 605 tot 539 voor Christus. Hy tree op in 'n tyd toe die volk van Juda as gevangenes weggevoer is na vreemde land die eie tydse profete van Daniël se dag en dit sal mense help as u byvoorbeeld same Daniël wil ander Bybelboeke lees wat eie was aan die dag van Daniël. Aan ander woorde dieselfde tydperk. Al dit is 'n bietjie oorvleelend is, maar nogtans dan gaan u dit kry by Jeremia en by Habakuk en Jesegiel want Jeremia lê vasgelê in die tyd 627 tot 586 voor Christus. Habakuk 612 tot 589 voor Christus in Hesegiel 593 tot 571 voor Christus. So die drie profete wat ons kan sê eie tydse profete was aan die dag van Daniël. Dit wil sê die vier Bybelboeke wat jy eintlik maar kan saam lees wanneer jy die profeesie van Daniël lees wat in die tyd van Daniël geskrywe was. Alhoewel daar oorvleeling is, maar daar is ook korresponderende tye. Is dan Jeremia Habakuk in Esegiël. En natuurlik dan nou Daniel. Dis die vier boeke. As jy hulle saam lees, dan gaan jy 'n baie goeie prentjie kry van die tydperk van Daniel se lewe. Ons moet ook onthou dat die ballingskap van Juda die agtergrond van die boek Daniel is. In 'n ander woorde, dit was juis die feit dat die suidelike koninkryk want onthou die noordelike koninkryk Israel was mos in die tyd van Daniël in twee verdeel waar die die noordelike koninkryk wat Samaria en Efraim was daai gedeelte was mos al in 722 voor Christus deur Assirbaal en Sargon weggevoer na Sirië toe en alles wat daar plaas gevind het terwyl die suidelike koninkryk wat dan nou is Jerusalem met Juda en 'n deel van Benjamin dat hulle in die tyd van Daniël weggevoer was na ballingskap nadie vlaktes van Babel en ook na Babylon toe in die tyd van Nebukadneser. Die geboortenes is opgeteken in 2 Konings 24 en 25. Dit is nou die agtergrond tot die boek Daniël, die ballingskap van Juda. Vir die boodskap van profesie is die geskiedenis slegs die agtergrond. Maar ons weet ook dat Israel, die volk wat gesondig het, sal in tigting verstrooi word en God sal dus nou magtige wêreldryke opeenvolgend laat verbygaan totdat die koningsheerskappy van die gesalfde die Messias die orde sal herstel in die wêreld tot orde voor God roep. So daar's sekere sleutelbegrippe dat wanneer 'n mens die boek Daniël bestudeer wat 'n profetiese profiel van die boek Daniël vir ons in perspektief stel, het te doen met drome, gesigte, naggesigte en visioene nommer 1. So wanneer ek praat van drome, gesigte, naggesigte en visioene, wil ek dit behandel as 'n kategorie. Dan tweedens het ons die tye van die nasies, derdens die volheid van die heidene en vierdens die volheid van die tyd. Nou ek wil gou hierdie vier net met u behandel as inleiding tot die boek Daniël, want dit gaan 'n geweldige agtergrond vir die boek skets, veral wanneer ons begin om die boek uit te lê. Drome, gesigte, naggesigte en visioene. Die Bybel praat dikwels wanneer God tot ons spreek dat God tot sy eie mense deur drome, gesigte en visioene spreek. Drome wanneer hulle slaap, gesigte of visioene wanneer hulle wakker is. Luister wat staan in Numeri 12 vers 6. So sê die Here, "Hoor tog my woorde. As jy 'n profeet van die Here is, sal ek deur 'n gesig my aan hom bekend maak, deur 'n droom sal ek met hom spreek." Die Here Het aan Jakob verskyn deur 'n droom. Ook het hy aan Josef drome gegee, sowel as die vermoë om drome te kan uitlei. Ons weet dat die Here aan koning Salemo verskyn het in 'n droom. Ons weet dat die Here aan die apostel Petrus 'n gesig gegee het terwyl hy op die dak van sy huis rondstap en bid. Dit was in Handelinge 10. So God is nie beperk om net deur drome te spreek nie. Hy kan ook tot heidene deur drome spreek soos Nebukadnesar in Daniël 2. Hy was tog die eerste groot wêreldse heidense koning wat regereer het oor Israel en die Here het aan hom 'n droom gegee en dit was ook nie toevallig dat die Here 'n droom gegee het aan Nebukadnezar soos opgeteken in Daniël 2 nie want in wese was dit God se raadsplan vir die tye van die nasies hulle oorheersing oor die volk van Israel daardie begrip tye van die nasies en ek wil tweedens net 'n paar dinge daaroor sê lees u baie duidelik in Lukas hoofstuk 21 vers 24. Ek wil die vers vir u lees. En hulle sal deur die skerpte van die swaard val. Dit is nou Israel en as krygsgevangenes geneem word na al die nasies en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is. Nou hierdie begrip, hierdie frase, tye van die nasies verwys na daardie periode van wêreldgeskiedenis waarin die heerskappye van die wêreld in die hande van die heidene is nou dit strek van die tyd van Nebukadnesar af tot vandag toe dit is nog steeds so daarom al is Israel vandag terug in sy eie land as 'n nasionaliteit as 'n etniese volk as 'n entiteit op sy eie is daar nog steeds groot drama met die Palestynen en met die Arabiere en al die volker en nasies om hom juis omdat dit hier staan mos in Lukas 21 vers 24 dat Israel sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is nou die laaste groot koning oor die tye van die nasies gaan die anti-kristus wees so in ander woorde hierdie dinge wat op oomblik aangaan in Israel sal aangaan tot in die groot verdrukking en dous hier die groot verdrukking tot aan die einde van die sewejarige groot verdrukking. So eers op God se kalender nou, sewe-wegraping. Na die wegraping van die kerk wil God weer met die volk Israel 'n entiteit deel deur die sewejarige groot verdrukking met hulle pad stap en aan die einde van die sewe jaar dan kom die oordeel. So Nebukadneser, koning van Babylon, was die eerste heidense. Dit wil sê nie Joodse wêreldheerser wat die volk van Israel onderwerf het na hulle vestiging in die land Kanaan. Daar is ander konings. Hulle het elefante voor 'n belastingpligtige maak, maar net vir 'n kort tydperk. Maar dit was Nebukadneser wat Dawid se troon, Jerusalem, omvergewerp het. Jerusalem beleer het. Die mense weggevoer uit Juda in ballingskap en die land 'n integrale deel van sy gebied gemaak het. Hy het Jerusalem ongeveer 2600 jaar gelede beleer en dit is dan die begin van die tye van die nasies tot die hoof van goud Daniël hoofstuk 2 wat dit vir ons baie mooi uitlet toe dit begin het. Nou hierdie tyd neem ons staan nou aan as ons na die Bybel gaan kyk kan ons dit baie duidelik sien sal wees tot en met die glorieryke koms van die Here Jesus die seun van die mens wanneer hy die anti-kristus sal vind soos daar staan in 2 Tessalonisense 2 as die laaste wêreldheerser van die heidene sittende op die troon in die tempel in Jerusalem en dan sal Christus om verslaan. Presies soos daar staan in Lukas 21 vers 24: Jeruselem sal vertrap word deur die nasies totdat die tye van die nasies vervul is. So die tye van die nasies strek tot aan die einde van tyd. Maar die einde van tyd of dan soos die Bybel dit baie mooi stel in Daniël, tot die tyd van die einde, bedoelende die einde van heidense oorheersing oor die volk van die heiliges dit is Israel. So die boek Daniël merk die tye van die nasies met gebeurtenisse alles wat na 'n sekere punt toe aandui, ook genoem as die tyd van die einde. Totdat daardie tyd aanbreek, sal God toesien dat die volle betekenis van hierdie boek bedek bly vir die oë van mense. En omdat ons nou ons in daai tyd bevind, in die tyd van die einde, is die boek Daniël 'n baie relevante boek en as die boek besig om totaal oopgemaak te word en kan ons verstaan wat is besig om te gebeur ook in ons tyd. Daar's niks meer verborgen nie. Wanneer die tyd van die einde aanbreek, sal hierdie bedekking weggeneem word en mense sal belangstel in die profeesie van Daniël. Dit is presies wat nou besig om te gebeur oor die hele wêreld. En op die regte oomblik sal God dus al die hindernisse wegneem en die gees van die waarheid sal God se kinders in die volle waarheid lei. Die verstandiges sal verstaan alles wat in hierdie wonderlike boek opgeteken is. Nou heuldiglik staan ons op daardie punt in wêreldgeskiedenis. Dan het ek vir u gesê behalwe vir drome gesigte van Sion en die tye van die nasies wil ek met u praat oor die volheid van die heidene. Ons moenie die tye van die nasies verwar met die begrip die volheid van die heidene. Dit is opgeteken in Romeine 11 vers 25 en 26. Want ek wil nie hê broeders dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie sodat julle nie eie wys mag wees nie dat die verharding ten dele oor Israel gekom het totdat die volheid van die heidene ingegaan het en so sal die hele Israel gered word en same dit in Handelinge hoofstuk 15 vanaf vers 13 lees ons dat die woord van die Here sê vir ons en hulle het geswyg en Jakobus sê Simon dit vertel om God in die begin uitgesien het om 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem en hiermee stem die woorde van die profete ooreen soos geskrywe is daarna sal ek terugkom en die vervalle hut van Dawid weer oprig en wat daarvan verwoes is sal ek weer oprig en dit herstel sodat die oorblyfsel van die mense die Here kan soek in al die nasies oor wie na my naam uitgeroep is spreek die Here wat al hierdie dinge doen so hier kan ons baie duidelik sien dat hierdie uitdrukking van die volheid van die heidene dat dit het te doen met 'n sekere tydperk dit is die volgetal van daardie mense wat vir die Here se naam uitgesoek word in hierdie tydperk uit die heidense nasies in 'n ander woorde vandat die Here Jesus uit die doodheid opgestaan het en die kerk daar gestel het die opstandingsdag toe die kerk daar gestel het tot en met wanneer die wegraping plaasvind Dit is die gemeente wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vervul Efesiërs 1:22 en 23. So die volheid van die heidene beteken God het 'n volgetal uit die heidense volke van die aarde wat nou al 2000 jaar, bykans 2000 jaar bymekaar gemaak word en wanneer daardie getal vol is, dan gaan God die wegraping wat plaasvind en die oomblik wanneer die wegraping plaasvind, dan gaan ons in die groot verdrukking in die 7 jaar en dan het ons te doen met die naos, maar dan is die kerk van die aarde weggeneem sodat die Here met die heidense volk kan deel. En dan het ons nog 'n begrip, 'n vierde begrip, halfweg vir drome, gesigte, visioene en vir die volheid van die heidene en terwyl ons ook gekyk het na die tye van die nasies, het ons ook die volheid van die tyd. Efesiërs 1:10 daastan om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemele sowel as wat op die aarde is onder een hoof in Christus te verenig. En daarmee saam stem natuurlik 1 Korintiërs 15 vers 27 en 28 so u moet Efesiërs 1 vers 10 saam lees met 1 Korintiërs 15 vers 27 en 28. Dit verwys dat die laaste dispensasie of bedeling wanneer alle dinge in Christus vervat sal word, dan word tyd tot sy volheid gebring, want daarna, wanneer alles klaar is en die koninkryk Christus die koninkryk aan die Vader onderwerf, dan breek die nuwe hemel en die nuwe aarde aan en dan het ons hele totale nuwe bestel. Ek wil net gou 'n paar opmerkings maak oor die struktuur van die boek Daniël. Dit sal tog duidelik blyk na mate ons dieper en dieper daarin beweeg. Ons sal sien dat die opeenvolging van die visioene en die profesieë, die opeenvolging van heidense heerskappye vanaf Nebukadneser strek tot by die Antichris wat die hoogtepunt gaan vorm aan die einde van die boek. Hierdie hoofstukke moet nie gesien word as opeenvolgende in kronologiese orde nie. Eerder het ons die hele verhaal in die eerste droom en uitleg daarvan in die beeld van Nebukadneser en die uitleg van Daniël na Nebukadneser se droom in Daniël 2 want die visioene en die drome wat volg is grotendeels aanvullend en verduideliking van die beeld soos gesien deur hierdie galdeërse koning in sy droom. So sou ons ons het 'n keuse. Ons kan dit op twee maniere na die boek Daniël kyk. 'n Mens kan kyk na Daniël deur die boek kronologies te wil deurlees of bestudeer of jy kan dit tematies doen. Jy het 'n keuse. Jy kan dit op een van twee maniere doen. As ons die boek kronologies vodeerus en anderswoorde presies soos alles wat daar geskrywe staan fisies letterlik mekaar kronologies agtereenvolgend opvolg dan moet u die boek as volg lees hoofstuk 1 tot 4 so u moet lees hoofstuk 1 tot 4 dan moet u verder lees hoofstuk 7 en hoofstuk 8 dan hoofstuk 5 dan Hoofstuk 9. Dan hoofstuk 6 en dan hoofstuk 10, 11 en 12. As u die boek so sou deurlees, hoofstuk 1 tot 4, 7 en 8, 5, 9, 6, 10 tot 12, dan het u die boek kronologies deurgelees. As u wil gaan kyk hoe Daniël die boek saamgestel het, hy het nie 'n kronologiese orde gevolg nie. Ie dit tematies te boek gestel. En sou die boek tematies of dan onderwerpsgewys bestudeer word, dan gaan dit as volg gebeur. Hoofstuk 1 tot 9 het ons die individuele onderskeidings en divisies van die boek. En dan in hoofse 10 tot 12 het ons een profetiese diskoers. Jy het eintlik dan twee dele as 'n tematiese dan die groter prentjie wil deel. Hoofstuk 1 tot 9 en dan 10 tot 12. As dit kom by hoofstuk 1 tot 9, dan het ons die individuele onderskeidings. Daar's devisies. Elke hoofstuk staan op sy eie. En dan natuurlik 10 tot 12 het ons een profetiese diskurs. Die boek dra self die naam van Daniël die skrywer. Daniël 7 vers 1, vers 28, Daniël 8 vers 1 en 2, 9 vers 2, 10 vers 1 en 2, 12 vers 4 en vers 19. Die egtheid van die boek is deur Jesus Christus self bevestig. Toe Jesus op aarde was, het hy in sy profetiese diskoers aan die einde van Matteus opgeteken vind ons dit hoofstuk 24 vers 15. Lees ons wanneer Jesus sê: "Wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplet." So die Here Jesus bevestig en bekragtig die boek Daniël. Die boek is in Hebreëus geskrywe. Daniel die 12 hoofstukke behalwe hoofstuk 2 vers 4 tot 7 vers 28 waar dit in Aramees geskrywe is. So eintlik die helfte van die boek basis is in Aramees. Daar is 'n baie insiggewende rede daarvoor, een daarvan Esatelik dat die gedeelte van die profesie handel met die heidene is baie interessant. Dat Daniël 2 vers 4 tot 7 vers 28 handel spesifiek oor die heidene en Aramees was dan ook die taal wat in die Babiloniese hof en paleis besig was. Tweedens, daai tydperke van Daniël 2 vers 4 handel oor heidense wêreldregerings wat regeer tot op die tyd deur God vasgestel waarvan die heerskappy dan weer aan die volk van Israel teruggegee sal word. Die een groot vraag is of die heidense wêreldmagte sal seefuur en of die volk Israel weer ten volle herstel sal word. In die boek Daniël toon aan ons dat die heidense oorheersing oor die volk Israel bestem is om op 'n gegeewe tyd finaal onder te gaan en dat die uiteindelike triomf aan Christus in syryk, dit is mos na die klipkoninkryk van Daniël 2 behoort. So Daniël toon op 'n merkwaardige wyse in Daniël 7 hoe die seun van die mens die heerskappy van die Vader, die oue van daar, die ancient of days ontvang om vir ewig te heers. So die tergende vraag rondom die boek Daniël is waarom die Jode in ballingskap na Babylon weggevoer is en die vraag sal volledig in die boek beantwoord word. Nou ja, volgende week begin ons Daniël 1 van vers 1. Die Here seën baie dankie en totsiens. Het jy al van Faith E koop gehoor? Faith E koop is 'n plaaslike media maatskappy wat saamwerk met pastoor Raymond Lombard en ander kenners van die woord om 'n versameling Christelike artikels, boeke en lesings in verskillende formate beskikbaar te maak aan mense regoor die wêreld. Besoek gerus die webwerf by www.fsciqoop.co.za vir meer inligting